Goeiemôre. Ek hoop dit gaan goed. Genesis 8 vers 20. Ons lees daar waar Noag vir God 'n altaar bou om vir hom dankie te sê dat hy vir hulle beskerm het gedurende die sonvloed. Die lewe op die ark, is ek doodseker, was nie maklik nie. Ek glo dit was beknop, dalk nie lekker geruik nie. En ek glo kos daar was nie in oorvloed nie. Maar tog het die Here vir Noag, sy geliefdes, sy gesin en al die diere beskerm gedurende die sonvloed. En aan die einde van die sonvloed, toe Noag sy gesin uit die veilig uit die ark gekom het, het Noag nie vergeet om vir die Here dankie te sê nie. Noag was dankbaar, het 'n altaar gebou, op sy knieë gegaan, vir God dankie gesê. So moet ek en jy ook nie vergeet dat wanneer God vir my en vir jou deur 'n moeilike tyd in ons lewe neem, om dankie te sê nie. Jy sien, elke dag as jy opstaan, het God jou reeds in sy hand. Hy beskerm jou reeds vir jou en jou geliefdes en jou eiendom, alles wat jy besit. En heel dag beweeg hy saam met jou deur al die moeilike keuses wat jy soms maak. Hy voorsien in jou behoeftes soos wat jy dit nodig het. So vanaand, net voor jy gaan rus, moenie vergeet vir God dankie te sê vir wat hy vandag vir jou gedoen het nie. Waar hy vandag vir jou voorsien het, jou beskerm het en jou weggehou het van dinge af wat jou so seer gemaak het nie. Moenie jou staan koffie vergeet nie. Nuwe week, nuwe dinge. God is lief vir jou. Mooi bly.